Ek is Kobus van der Merwe van Oepverkoop in Paternoster en ek gaan vandag vir julle wys hoe om een van die Weskus se bekendste en beminste lekkernye te maak, bokkoms. Ons gaan vandag maasbankers gebruik. Bokkom is nie die soort vis wat jy gebruik nie, dis die metode om vis te sout en dan winddroog te maak. So jy kan eintlik enige vis gebruik om bokkoms te maak. Die maasbanker is lekker vetterig, so hy het op die einde baie lekker produk om mee te werk, veral as jy die bokkoms in kos wil gebruik en in slaaie en so aan. So wat jy basies nodig het is sommer 'n erdeskottel en dan kan jy net 'n laagie vis pak en dan gebruik ons snoeksout wat 'n medium growwe natuurlike seesout is. In die Weskus praat ons van snoeksout en dis ook die sout wat jy sal gebruik om jou snoek droog te maak of te sout as hy klaar gevlek is. En dit is 'n wonderlike natuurlike seesout wat ons by Khoisan kry in Velddrif. Geen blykmiddels word gebruik nie en is net 100% natuurlike seesout. Neem 'n lekker groot skep sout en dan maak jy seker dat jy die vis heeltemal bedek. So jy gaan 'n paar skeppe nodig hê vir die eerste laag. En dan moet niks uitsteek nie, jy moet hulle heeltemal toesnoei. My mond water as ek dink aan die lekker watlemoenslaai wat ek gaan maak met hierdie bokkoms as hulle eers klaar is. Fantasties. En dan is jy reg vir die tweede laag. Goed, en dan nog 'n laag sout. Maak seker dat jy die vis goed bedek en dat daar niks uitsteek nie. As jou vis goed met sout bedek is, moet jy dit net met 'n doek toemaak en dan vir 3 dae laat staan in 'n koel, donker plek. En daarna word hulle gestring, opgehang om winddroog te word en dan is hulle reg vir eet.